Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Hierdie week praat ons om 'n bonatuurlike lewe uit te leef en uit te gaan en te leef na die mense toe hier op aarde. En ek en u is geroep om 'n bonatuurlike lewe te lewe. Ons is geroep om 'n verskil te maak hier op aarde en ons getuienis uit te dra na ander mense toe en hulle lewens te impakteer vir God se koninkryk. Ek lees vir ons uit Romeine 8 vers 19 wat sê: want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Ek en u is geroep as kinders van God om 'n verskil te maak. Ons het 'n bonatuurlike voordeel of wat ons kan uitdra na die mense toe om ons. En so maklik kruip ons weg, so maklik doen ons dit nie. Maar as ons dit nie doen nie, hoe gaan daai mense ooit in 'n verhouding met die Vader kom? Hoe gaan hulle ooit in daai plek kom waar hulle die hemel maak, as ons dit so kan sê? Maar ek en u is geroep met bonatuurlike krag. Jesus is met ons waar ook al ons gaan en hy bekragtig ons om uit te gaan elke dag om 'n verlore wêreld te bereik vir God se koninkryk. Ek en u is die ambassadeurs. Ek en u moet uitgaan. Daar's mense wat u gaan ontmoet wat ek nooit sal ontmoet nie. Maar u is daar. U dra Jesus. U dra dit en u kan 'n verskil maak in daai persoon se lewe. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk. En Vader, gee ons die vrymoedigheid vandag om 'n verskil te maak in iemand se lewe wat miskien nie met iemand anders in kontak gaan kom. Ons is dalk die enigste Jesus wat hulle gaan sien hier op aarde. En Here, help ons om uit te reik en 'n verskil te maak en hulle in te bring in die koninkryk in die naam van Jesus.